Hoi, welkom by ons Bybelstudie kennisklas van 2022. Ek is Johnny van die kerk, Walvisbaai, en ons gaan vandag probeer waarde skep rondom jou en my Bybel. So, hierdie Bybel kennisklas wil eintlik vir ons sê onthou hoe waardevol die Bybel is. Ek gaan jou nooi om in die lig van wat ons in die afgelope tyd tydens ons Pinkstertyd beleef het, waarin ons gepraat het oor wandel in die lig en ons het onderwerpe aangeraak soos Noag en hoe hy die ark en wat die betekenis daarvan was en hoe dit alles saamgewerk het om Pinkstertyd die werking van die Heilige Gees, persoon van die Heilige Gees vir ons beter te verduidelik en te laat verstaan. En daarom, as ek vandag se tema met jou gaan deel oor na Pinkster en die woord van die Here, vind dit aansluiting. So kyk gerus terug, maak van die ander video's oop en dan kom jy op dieselfde bladsy as wat ons is. Wat is die Bybelse woorde, letters, sinnetjie, as die Bybel praat van die woord van die Here? En wat kan dit in my hart en in my lewe betekenis gee? Ek wil jou vat na waar die apostel Paulus en waar Barnabas in Antiochië gebly het, en dan sê die Bybel hulle was saam met nog baie ander, en dan het hulle onderrig gegee en die blye boodskap van die woord van die Here verkondig. Hulle het die blye boodskap van die woord van die Here verkondig. In vers 36 sê dit, en 'n paar dae daarna het Paulus vir Barnabas gesê, laat ons teruggaan en ons broeders besoek in al die stede waarin ons die woord van die Here verkondig het, om te sien hoe dit met hulle gaan. Hierdie sinnetjie het my op 'n spoor gesit. Hoe verander Bybel lees jou lewe? Maak dit jou beter? En ja, verseker, ek dink jy ons gaan daaroor argumenteer nie, is dat my betrokkenheid en my lees van my Bybel en Bybelstudie self en om kennis, Bybelkennis op te bou, is tot voordeel van my lewe. Daarom wil ek so 'n bietjie teruggaan en ek wil sê, nou watter rol het die geskrifte, of dan nou die Ou Testament, die Nuwe Testament boeke gespeel? In die lig daarvan dat die Heilige Gees uitgestort was, die gawes en die vrug van die Gees het sigbare en hoorbare tekens geword en mense kon begin wyer praat oor die betekenis van die woord van die Here. Dan wil ek sê, dit gaan vir my daarop afstuur, watter waarde en gewig dra jou Bybel lees vir jou? As jy die ervaring van Bybel lees en om te praat oor die Bybel kan sien as 'n vuurtjie wat 'n kers aansteek en lig bring, dan dink ek is jy op die regte vertrekpunt, soos wat ek ook wil wees, om te sê dat Bybelstudie het groot krag en Bybelstudie maak 'n verskil. Ek dink dit maak nie net 'n verskil in persoonlike lewens nie, ek dink dit maak 'n verskil in 'n gemeente en ook in 'n gemeenskap. En daarom laat ek gehou het van hierdie fotoekie en ek wil hom graag hier inrol en sê, die gemeente se vuur is in die lidmate se Bybel lees. Die mate wat jy die Bybel op 'n sekere manier lees, ervaar, toepas en deel maak van jou lewe, gaan bepaal hoe die gemeente is. Nou, ek wil begin deur vir jou te sê dat ek glo dat moet altyd respek vir die woord van die Here wees. En dit moet van jongs af kom. Psalm 119 vers 9 sê, waarmee sal die jongling sy pad suiwer hou, deur te hou na u woord. Jy moet snap,
dat daar moet een erkenningsrespect wees, van dat ek het van mijn eerste dag af, het ek Godse woord nodig in my leven. Met alle woorden, Bijbel lees en bestudeer, is die geheim van een vrugbare en een geseende leven. Ek wil het so stel, dit voorkom skade en verlies en dit gee uitkomst en dit gee voorspoed. Die Bijbel is regtig een verskilmaker in een mense leven. Nou, wanneer jy die Bijbel lees, moet ons nooit vergeet dat het uiteindelijk begin by die gesproke woord. Dan een woorde, God was aan die woord gewees. En ons weet ons nou die skepingsverhaal verloop het. God gesê het, laat daar lig wees, toe is daar lig. En so het Godse woord in aksie gekom. Maar in 2 Samuel 23 vers 2, doen David vir my iets belangrik wat ons nie moet mis nie. Hy maak die mense, die volk met wie hy praat, maak hy bewus daarvan dat mense woorde kan Godse woorde wees. En vooral na ons Pinkstertyd nou, is het belangrijk om te weet, dat ons het nou juist die gawes van die Heilige Gees, ons ontvang die Heilige Gees, om te kan onderskei, ja, dat een woord van kennis, of een woord van wysheid, jy weet, of openbaring, dat het alles gegee is, een taal en een uitleg van die taal gegee is, zodat ons God kan hoor. Hoor hoe mooi van David het raak. Hy sê, die gees van die Here spreek in my, en sy woord is op my tong. Ek dink ons mis baie keer, as God deur mense met ons praat, en ons dink, dis maar net daar die persoon. Inteendeel is het God wat met ons wil praat. Maar nou is ek so dankbaar dat die gesproke woord het ook die geskrewe woord geword. En die geskrewe woord dra weer gewig op sy eie. En dit is nie iets wat onlangs plaasgevind het van dat hulle Bybels druk en Bybels versprei nie. Nee, jy kan teruggaan na die lewe van Moses in Exodus 31 vers 18. Dan sê jy sien, God het al gesê, my woord mag ook of moet ook vastgemaak wees. My woord moet vast kan staan. Luister hoe gebeur dit. Hy sê, en hy het aan Moses, toe hy eindig het, om met hom te spreek op die berg Sinai, die twee tafels van die getuienis gegee, tafels van klip, beskrywe met die vinger van God. Dis vir my so belangrik, en dit wil my weer laat onthou. Is my Bybel nog vir my so belangrik? Is dit nog die woord van God? Is dit wat hiervoor op die eerste bladsy geskrywe staan, die ganse heilige skrif van al die kanonieke boeke van die Ou en die Nuwe Testament? Kan ek nog steeds die Bybel sien as God praat met my? Dis die woord van die Here. Hierdie woord wat God gee, wil ek glo eerstens vir my as persoon aanspreek. En ek kan nie vir jou vertel hoeveel keer jy moet gaan kyk, hoeveel keer in die Bybel sê dit, dat die woord van die Here het tot iemand gekom nie. En hier in Genesis 15 het die woord van die Here tot Abraham gekom, en het gekom deur 'n gesig. Met ander woorde, hy het 'n gesig gesien, en dan hoor hy die woorde, hy hoor die sinne, as God sê, vrees nie Abraham, ek is vir jou een skuld, en jou loon is baie groot. Die woord van die Here wil jou aanspreek, wil jou aanraak, die woord van die Here wil jou in 'n verskil oomblik inbring, waarin die krag daarvan een effek op jou menswees kan hê. As jy kan verstaan wat God vir jou wil sê, en as jy dink, nadink, mooi dink, oor wat jou reaksie is op wat God sê, wil ek vertrou, dat hierna, as jy jou Bybel lees, dat jy vir jouself sal sê, ek hoor God. Dit is die woord van die Here. Maar hierdie woord is nie net vir individue of net vir enkele persoon nie.
Hierdie woord is ook bedoel om een impact op gemeenschap te hebben. Met andere woorden, omdat jij die woord ontvangt, kan iemand anders een waarde en een betekenis daaruit ontvang. Het is in Lisense 1:8 sê, want van jullie uit het die woord van die Heere weer klink. En ek wil jy met hierdie woordjie hoor, dat hulle het nie as een ware iets niets uitgedink nie, hulle het dit net laat weer klink. Hulle het diezelfde manier gesê. Hulle het gesê, so het die Heere gesê. Hy sê, maar hierdie weer klink was nie net in Macedonië en Achaïe gewees nie, maar ook op elke plek het julle geloof in God uitgegaan, zodat ons nie nodig het om daar iets van te sê nie. Het is my so mooi dat Paulus vir die Thessalonicense gemeente wil sê, luister, julle geloof, julle uitleving van die woord, julle navolging van die woord, maak my eindelijk woordeloos. En ek kan net sê, daar het jy dit, die woord van die Heere het in hulle geloof en in hulle dade een werkelijkheid geword. Kan ek het weer sê, die woord van die Heere moet weer klink. Moet nie altyd probeer om iets niets uit te dink nie. Somtyds hoef jy net precies te sê wat gesê is. Ek dink in teendeel het ons een waarskuwing en Openbaring om nie by te voeg of weg te laat nie. En daarom moet ons versigtig wees as ons met die woord van die Heere omgaan. Maar die woord van die Heere word nie altyd dadelijk reg verstaan nie. Dit is so, en ek as prediker weet maar te goed, dat mense sal sê, ek kon net nie verstaan wat jy vir my probeer sê nie. En daarom, miskien verstaan jy nie altyd dadelijk en precies wat gesê is nie. En die gelykenis van die saaier speel so mooi, of sin speel so mooi op my verstaan, want het wil eindelijk vir my sê, hoe oop was ek, met watter openheid en ontvanklikheid het ek die woord aangeluister en ingeneem en myne gemaak, toe die woord na my toe gekom het, toe dit vir my gegee is, het ek het aanvaar. In Johannes 6 vers 60 en 63 lees ek juist dat die disciples so moeilike oomblik gehad het. Sê, en baie van sy disciples het gesê, toe hulle dit hoor, hierdie woord is hard, wie kan daarna luister? Nou, Jezus nou probeer, nie eens probeer nie, ek dink hy het sommer net geweet, wat sy disciples beleef, en dan sê hy vir hulle in vers 63, hy sê, dit is die gees wat lewend maak, die vlees is van geen nut nie, die woorde wat ek tot julle spreek, is gees en lewe. Bybel lees moet vir jou lewendig word. Wanneer jy die Bybel lees, moet jy sê, dis ek, dis wat met my gebeur het, dis waartoe God op pad is, dis wat in ons dorp, dis wat in ons land is. God wil sy woord relevant van toepassing op jou lewe in jou tyd maak. Dis hierdie hoor van die woord, wat eintlik gehoor moet word en gehoorsaam moet word. In Handelinge 6 vers 7 sien ek dat die woord van God het toegeneem en die getal van die disciples het in Jerusalem baie vermeerder en een groot menigte van die priesters het gehoorsaam geword aan die geloof. Sien, het help jy net, ek hoor die woord nie. Ek moet die woord van die Heere ook gehoorsaam. Die sleutel tot kerk en persoonlike groei is om dan te sê, ja, Heere, ek hoor. Heere, ek sal doen wat die woord vir my sê. En daarom kan die woord toeneem in daders van die woord. Mense wat die woord uitleef en sê, ek doen dit, omdat die Bybel gesê het, ek moet dit doen. Het is regtig so dat ons in een tyd en een seisoen soos hierdie, baie woordverwerping beleef. Mense wat sê, ach, ek wil nie Bybel lees, ek gaan nie Bybel lees nie. Ek sal my eie sake uitsorteer, ek sal my eie lewe antwoord. En dan vergeet hulle eindelijk dat die woord het vlees geword. Jezus het na hierdie wêreld toe gekom om Godse woord vir ons te kom wys in mens wees. En daarom dat hy in Johannes 12:48 kon sê,
wie my verwerp en my woorde nie aanneem nie, het een wat om oordeel die woord wat ek gesprek het, en dit sal om oordeel in die laaste dag. Kan ek vir jou sê, verwerping van die woord van die Here is nie een dreigement nie, dis een waarskuwing wat my en jou wil beter maak. Om die woord belangrik te maak, sê dat ek aanvaar dit, ek verwerp dit nie. Maar as ek het verwerp, dan is daar een waarskuwing wat sê, jy gaan verlies en skade ly. Jou lewe gaan bedreig word, omdat jy die woord nie aangeneem het nie. Somtijds raak ons moeg om vir mense iets te sê, maar ons mag nie moeg raak om die woord te verkondig nie. En daarom is het vir my mooi as die skrywer van die Hebreërsbrief wil sê, gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het, aanskou die uiteinde van hulle lewenswandel en volg hulle geloof na. Die woord van die Here maak mense beter. Bybel lees maak jou beter. Gehoorsaam lewe volgens die Bybel maak jou lewe beter. Kan het wees dat jou min Bybel lees miskien jou juist skade berokken het, dat jy uitgemis het op wat Godse plan en Godse saak vir jou lewe is? Ek hou daarvan, en dit is my lewe. U woord is 'n lig op my pad. U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig vir my pad. Hoe kan ek en jy in 'n duister, donker wêreld met soveel onsekerhede nie die Bybel ag nie? Ek moes in 'n voorbeeld om jou te help verstaan, moes ek besluit wat ek gaan hoe ek iets gaan aanbied en doen, en uiteindelik het ek het geplan en gedoen, en toe ek my Bybel optel en ek so deur die Bybel begin blaai, toe sien ek het die tema, die opskrif van daardie saak wat ek beplan, het ek geskryf, nogal in sulke groen pen geskryf, met 'n teksvers wat ek onderstreep het, en met eens, toe kon ek sê, Here, nou weet ek, U wil hê ek moet dit doen. Ongeag wat gebeur, nou is ek seker wat U wil hê ek moet doen. Die Bybel wil regtig vir jou sekerheid gee. En daarom wil ek vir jou sê, moenie uitstel nie. Hoor as Psalm 119, wat ons nou so pas gepraat het, praat het met die jongeling wat sy pad moet reghou en die woord van die Here moet lees, dan sê hy, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou, deur te hou na u woord? Ek wil afsluit deur vir jou vraag te vra. Wanneer laas het jy gesê, nadat jy jou Bybel gelees het, ja, Here, ja? Kan jy herroep wat die laaste keer was wat jou Bybel lees jou in aksie laat gaan het, en jy regtig kon sê, ek het die woord van die Here gehoor? Dis hierdie ja, Here, ja, wat ek glo 'n verskil in jou lewe kan maak. En daarom wil ek vertrou dat in die lig van ons Pinkstertyd van wandel in die lig, dat jy sal verstaan, daar is nie 'n beter lamp, daar is nie 'n beter lig as die woord van die Here nie. Kan ek saam met jou 'n gebed doen? En dan vertrou ons onsself toe aan die sorg van die Heilige Gees, en ons gee ons lewens sodat God se woord gehoor en gesien kan word. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, uit my hart uit sê ek vir u baie dankie, dat hierdie Bybelstudie rondom die woord van die Here kragtig wil inwerk om ons met die Gees te vervul, dat die woorde vir ons gees sal wees, lewe sal wees. Here, laat die letter wat wil doodmaak nie kragtiger sal wees as u wonderlike woord wat tot ons wil deurdring nie. Daarom wil ek bid en vra dat elkeen wat hierna luister, dat ons gehoorsaam ja sal sê as ons hoor, lees en verstaan wat die woord
van die Here vir ons wil sê. Dis my gebed, dat daar kragtige uitwerking sal wees, as gevolg van u woorde. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.